Welkom by hierdie week se AMT Wildoordsig. Ons kyk hierdie week weer na die nuutste veilingspryse en gesels dan ook met Franco oor hoekom wildspryse tans so hoog is en watter faktore nou ons markpryse bepaal. Ons het ook so 'n paar kontroversiële onderwerpe aangeraak in die wildbedryf, so maak seker om nie hierdie episode te mis nie. As ons nou die nuutste veilingspryse kyk van die afgelope week, sien ons wel 'n bietjie afwaartse beweging in meeste kategorieë. Soos vorige week al genoem, ons kyk na die gemiddelde pryse van die spesies en vat dan die vroulike dier, die manlike dier en die teelkudde se pryse om 'n spesifieke spesies se prystendens vir julle deur te gee. As ons dan soos oudergewoonte eers kyk na vlaktewild, sien ons dat die gemiddelde prys oor al die spesies met so 0,3% gedaal het oor die afgelope week. Onder hierdie kategorie het springbokke met 2% gedaal na R9,592, terwyl rooibokke 2% gespring het na R5,732. Blesbokke bly sywaarts op R4,148, gemsbokke het ook sywaarts gebly op R21,230, terwyl blouwillebeeste weer 3% gedaal het na R10,187 gemiddeld. Volstruise het ingekom op R5,827, 4% hoër week op week, terwyl zebras 1% gedaal het na R10,783. Vir intermediêre wild het die gemiddelde prys met so 1% gedaal week op week, met Kaapse elande onveranderd op R23,350, kameelperde sywaarts op R25,525, met kudu's wat dan weer gedaal het met ongeveer 3% na R25,113. Lecho's daal met 1% na R17,353, Nyalas daal met 2% na R15,223, met rooi hartebeeste 0,3% laer op R18,380 gemiddeld op laasweek se veilings. Hoërwaarde wildse pryse het met 5% gedaal week op week, met Baster gemsbokke 2% laer op R50,051 en buffels wat die skerpste daling gehad het die afgelope week, wat 13% geval het na R71,351 gemiddeld. Dit is omtrent R10,000 daling die afgelope week. Livingston elande was onveranderd op R63,163, terwyl swart-wit pense ook meestal sywaarts beweeg het na R37,207. Die kleurvariante se gemiddelde of indekspryse het met 2% gedaal laasweek, met die grootste skywers die goue willebeeste wat dan 6% gedaal het na R14,527, swart rooibokke 5% laer op R21,371 en koperspringbokke 4% laer op R7,910. Wit blesbokke het egter met 2% gestyg na R5,635. Maar met dit genoem, kom ons gaan kyk wat hierdie pryse nou dryf en waarheen dit op pad is, saam met Franco Joubert. Soos beloof gesels ons weer met Franco. Ons kyk bietjie vandag na wildveilingspryse, pryse waar die markte tans verhandel en hoekom dit daar verhandel, maar baie welkom by ons Franco. Dankie, lekker reën by is, ons weer terug. Ja, die wêreld om nou kwaai versadig en ja, dit is baie interessant waartoe hierdie markte gaan. Ek is baie nuuskierig oor wat volgende jaar vir ons voorlê, maar dit daar gelaat. Franco, ons het nou gekyk na pryse. Ek weet die jare het relatief goed begin, pryse wat wel bietjie op is vanaf die veilings nou begin het tot nou toe. Ek wil eintlik by jou hoor, hoe vergelyk die markte tans met kom sê verlede jaar of die jaar voor dit? Ons het die pryse is duur tans. Hallo, ja, ekskuus. Nee, ek dink definitief daar's 'n groei in die pryse gewees. Daar's faktore wat dit bepaal het. As ek jou sê, ons is nou besig met die wildseisoen ernstig af te skop, plaaslike mark wat begin. Ja, ek dink definitief daar's 'n groei gewees, daar's faktore wat dit beïnvloed het, maar wat se faktore was dit? Ek dink die aanbod raak al hoe minder en ek dink ons moet besef daaroor. Ek net nou 'n gesprek gehad met een van my kliënte wat gesê het as gevolg van die kwaliteit neem af van die diere. Want ons praat oor pryse. Ons is gewoond hulle het groter diere geskiet, bekostigbare. Nou raak hy groter diere te duur selfs vir die Amerikaner om te jag. So die kwaliteit van die diere, so horinglengtes word kleiner om daai te akkommodeer. So ek dink dit is 'n groot rol wat begin speel. Ek dink ons begin ernstig en ons kom in ons pen, sal ek sê, begin indelf met diere te gaan uithaal wat dalk nog nie heeltemal markgereed is om te jag nie. Is dit maar net 'n vraag is nou net te veel vir aanbod op jou? Nee, ek dink dit ook die ouens die pryse wat bepaal is deur die outfitters op hulle pryslyste
het nie bygehou met die trend van groei nie. So hy vra nog steeds, ons argument onthou, ek is net 'n voorbeeld, $800 vir 'n Roybook Ram, waar hy eintlik op hierdie stadium moes albei $1,200 getrek het, $1,200 getrek het, om op te hou. Maar hy het nou klaar gekwoteer vir $800. So hy koop nou 'n dier wat in daai prysklas gaan inval. En dis natuurlik nie jou top genetika diere nie. Nee, definitief nie. Nee, as ek sê, daar is 'n premie vir daai diere en ek dink mense moet dit begin besef. Al jou onderste vlak diere het ook duurder geword. Dis nie net jou boonste diere wat duurder geword het, jou onderste vlak diere as gevolg van aanbod word ook duurder. En wat verwag jy dan nou vir die res van die jaar? Ek weet die oorlog lyk nie asof hy binnekort gaan ophou nie. Kom die Amerikaners nog in? Sien ons daar's 'n goeie vraag? Ja, die vraag is nog steeds daar. Ek dink mate sou dit beter gewees het as ons nie met hierdie aan en af oorlogssituasie gesit het nie. Dink ek het ons 'n regtig 'n goeie jaar gehad. Maar ek dink as alles net kan stabiliseer, ek dink meeste van die mense het nou al teen hierdie tyd die afgeskryf en verwerk wat in die land aangaan en so ek dink daai is reeds hanteer. Ja, en nou gaan die ouens maar net aan met wat hulle het, verstaan. Daar is definitief 'n minder mate van mense wat inkom en daar is 'n risiko as dit so ons wil nie regtig wild gaan aankoop nie, want jy weet nie wat gaan gebeur oor 'n ruk nie. So dit kan dalk pryse laat stabiliseer binnekort. Ek dink definitief pryse dink ek het 'n mark bereik op hierdie stadium waar die vraag en aanbod amper in ewewig is. Okay, so ons behoort nie noodwendig nog 'n drastiese stygings verder vir die seisoen te kry nie, want Nee, ek wil ook nog iewers gaan jag. Nee, ek dink is nou redelik gestabiliseer. Almal weet nou daar's 'n oorlog en almal weet nou wat se wildpryse. Ek dink nie dit gaan regtig 'n invloed hê op wat gaan gebeur vorentoe nie. Dit gaan maar net seker sê as 'n ou 'n dier kort, dan gaan hy hom moet koop en aankoop. Wat die ding is ook die dekseisoen en teelseisoen is redelik aan die gang. Meeste van die diere is al party begin nou. So ja, ek dink die ouens wat teeldiere gekoop het, manlike diere is in hulle kampe en hulle gaan aan hulle teel met hulle. So ek verwag nie dat daai pryse gaan opgaan nie. Hulle kan eerder 'n bietjie afkom nou, want almal het reeds hulle teeldiere in plek. Okay. Franco, ek weet ons het baie interessante gesprekke ook voor die opname gehad, maar wat bepaal pryse tans? Ons kyk nou maar na die gemiddelde spesies se pryse. Ons geen spesifieke diere se pryse deur nie, maar wat bepaal die pryse tans? Wie bepaal die prys tans? Want ons weet tog die verbruiker bepaal dit. Maar is dit nou die Suid-Afrikaanse biltongjagter wat die prys bepaal, of is dit die Amerikaanse jagter, of is dit die regering? Wie bepaal ons pryse tans? Ek dink dis 'n goeie vraag en ek dink ons gaan lank oor hierdie onderwerp praat en ek dink daar gaan baie kommentaar lees oor dit. My persoonlike opinie is almal het 'n pryslys waarvoor hy jag. Hy kan nie buite die raamwerk gaan nie. As die gemiddelde Suid-Afrikaner R3000 vra vir 'n Roybook Ram, kan hy nie R5000. Dan gaan hy nie biltongjagters kry nie. Dit is al reeds heel wat vir 'n biltongjagter, maar ek dink dit daai bepaal die prys. Dis nie meer of kan amper sê 'n vraag en aanbod situasie. Dis wat die mark doen. En daai jagprys spoel dan terug na die veilingprys toe eintlik. Ja, definitief, want hy kan nie meer gaan betaal as hy diere kort as wat hy gaan kry vir hulle nie. Maar dit is tog die Suid-Afrikaanse verbruiker wat dan daai prys bepaal, as ek jou reg luister. Definitief so, want as ek sê daar gaan weerstand kom as daai pryse te hoog gaan, dan gaan daar kan ek sê weerstand kom teen. Die ouens gaan jag nie meer soos wat hulle altyd sou gejag het nie. Ek sê daai tyd toe ek begin het, hierdie ouens 'n kudubulle zebra en 'n blou wildebees en 'n Roybook en 'n blesbok geskiet in een naweek. Daai selfe persoon is op hierdie stadium besig om te kyk na 'n blou wildebees koei, 'n Roybook ooi, Tarantaal. Dit is duur, né? Ek sê jy moet altyd vra as 'n ou by jou stop op die plaas, wat's vir nie, dan moet jy weet. Dit gaan 'n lang naweek wees. So ja, dis ek sê as jy vat wat vlakvarke is, jy praat van vlakvarke. As jy sien wat vlakvarke nou deesdae gaan, jy kry nie meer vlakvark te skiet onder 1500. Nou gewoonlik was dit verniet geweest, hè. Ja, ons het sê skiet asseblief. Ja. So ek dink dit wys maar net onder wat se druk almal is ook om te survive, kan ek dit so sê. Die boer wat sy plaas moet onderhou. Hy het elke sent nodig in hierdie tye om ook dan kop bo water te hou. Ja, nou moet jy daai mense nog rondry met hierdie astronomiese dieselpryse. Ja, hulle moet maar die meer op die voet jag nou promote eintlik. Nou dit gaan jy dalk so regte etiese jag. Ja. Nee, ek seker as jy daarvan praat, ek het gesprek ook met iemand gehad wat gesê het hy vra nie meer 'n dagprys vir 'n jagter en 'n nie jagter. Hy sê dit een prys nou. Wow. En onthou, nou kom jy ou se vrou en kinders saam, so nou raak dit weer duurder. Of hy kom nou nie meer saam nie, want baie van die mense sê, hy sê hy's 'n nie jagter
En Saterdagmiddag, dan besluit hy wil nou jag. Maar dan wil hy net nou vir Saterdag 'n jagprys betaal, maar vir Donderdag en Vrydag was hy nie jagter. So ja, daai dinamika wat die ouens daar het, gaan ook nog verander. En so ek sê dit is as jy kyk en die verblyf en die goed wat die ouens kry. Dit is party plekke is regtig netjies vir verblyf vir die prys wat die ouens kry. Hy's bereid om seker sê om Desember maand dubbel dit te betaal, maar hy wil dit nie betaal op 'n jagplaas. Ja. Franco, ek weet ons gaan hopelik iewers met Willie nog praat. Ons moet nog net by mekaar uitkom, ons dagboeke net by mekaar kry dat ons kan gesels oor die permitstelsels en al daai tipe goed. Wat baie interessante gesprek wat jy met luisteraar gehad het voor die tyd. So net so vinnig daaraan kan raak. Ek weet dit is bietjie kontroversieel. Moeilike topik om te hanteer, maar dit is natuurlik die outfitters wat die mark, die buitelandse mark eintlik gaan haal vir ons simuleer, inbring, maar dan wat dit nie noodwendig praat met die plaaslike markie. So as ek nou reg verstaan, is dit so 'n bietjie, dis 'n moeilike situasie eintlik om te hanteer of om op te som. Ja, voordag, ek kan net gou iets oor die permitte sê, asseblief, ek weet dit is 'n vervelige ding. Noordwes het laasweek kry ons 'n boodskap, die NIPA-stelsel is toe. Binne in die jagseisoen, binne in die vervoerstelsel, daar's 'n nuwe stelsel. Die mense gaan op die nuwe stelsel, hy werk nie. Die minister of die MEC sê Vrydag, okay, hulle sal teruggaan na die ou stelsel toe want hulle sien nie so 'n probleem. Vandag is hy nog steeds nie oop nie. So, hoe skryf jy met permitte? Maar dit is genoeg gesê oor permitte. Dis waarmee ons sukkel en dis wat ek weet graag met die minister nog gesels. By Willie moet uitkom. Okay, so ons gaan terug na wat jy gevra het oor die outfitters en die plaaslike boer. Ek het daai oproepie gehad net nou, maar ek het baie meer as dit gehad. Wat die ouens vir my sê, Franco, ek is die boer. Ek dra daai koeroebul vir 5, 6, 7 jaar. Dra al die kostes en risiko. Hy dra, daai ding vrek sy weg. Nou kom my outfitter en ek vra asseblief outfitters moet my nou nie kom skiet oor nie. Maar dit is, die boer vra, hoekom moet hy R40,000 kry en die outfitter kry 70? Ja. Verstaan. Ek weet die outfitter het sy koste, ek is self daar gewees. Maar ons moet dit begin regverdig maak. Ek dink as almal deel van die koek kan kry, gaan hierdie mark nog vinniger groei. Hy het 'n voorbeeld genoem van en dan gaan ons die hoeveelheid diere op plase gaan ons ook vermeerder wat vir die outfitters eintlik nou net meer opsie gee om meer kliënte in te bring. Ja, kyk, ons bly in 'n vrye markstelsel en ek sê dit weer van die outfitters kant af ook. Almal wil 'n paar rand meer maak. Maar dit gaan oor baie voelhouds, hulle word uitgebuit. Baie van die boere word uitgebuit. Want hy's afhanklik van 'n inkomste. Of hy skiet hierdie koeroebul vir R30,000 wat eintlik 40 of 50 werd is, maar hy moet ook uitgaan. Hy moet sy mense betaal om sy plaas onderhou. So hy's ook in 'n knyptang situasie, kan ek sê, wat ekonomies gewys. So ek dink dit daai beeld wat daar is dat hulle uitgebuit word, moet hulle deel word van. Ek sê ja, as jy oningelig is oor pryse, is dit jou probleem. Regtig, dit ek kan nie. Hopelijk kan ons dit nou hier regstel. Ja, as ek sê dis die eerste keer wat daar mense jou kontak en hulle vra al oor sulke goeders. Ek sê dit is en ek dink dit moet vir almal 'n wen-wen situasie wees. As die ou die weet hy kry ware vir sy dier. As jy gaan kyk Suid-Afrika se opset, hoe diere beskerm word teenoor die res van Afrika waar daai diere uitgejag is en strikke en honde en alles, daar is nie meer nie. Want hy het nie ekonomiese waarde nie. Ek sê vir Suid-Afrika se boere het regtig tafel toe gekom en die goed begin teel. Ek dink die Amerikaners moet ophou goedkoop jag en dis my groot probleem. Ek het 'n kleintjie dood aan donasiejagte. Daar is 'n plek vir dit, maar ons kan nie diere begin vir jag bedoel jy? Kyk, baie van die outfitters gaan na 'n skoue toe. Dan moet hy 'n donasie gee om 'n stalletjie te hê of hy moet deel word van kan ek sê daar te wees of 'n marking te kry en hy skenk nou maar 'n rooibok en 'n blesbok of 'n vlakvark, party ons gee self buffels weg. Maar soos iemand moet betaal vir daai ding. Betaal die boer nie maar indirek daarvoor nie, want die outfitter moet hom ergens kry om te jag. Ja. En ek dink daar's baie outfitters wat en dis hulle besigheidsbeginsel, ek kan met of hoe hulle operate kan ek sê basies. Ek kan nie daar teenoor stry nie. Wat net gaan jag, sy kliënte vat om by verskillende plase te gaan jag. Maar ek dink hy het nie die risiko nie, maar die boere die risiko. En dis waar die konfliksituasie gaan kom. En ek dink dis amper 'n muur wat afgebreek moet word. Daar moet meer duidelikheid kom tussen. As jy sê die ou wat my gewerk het sê, hy's moeg vir outfitters, want die outfitters in omgewing besluit dis wat hulle betaal. En hy sê wel, hulle kom agteraf en dis soos enige prysbedingingsgroep, jy self wys. Hoeveel boeregroepe kom jy uit? Hulle sê ja, skof jaar net by hierdie ou kunsmis.
Dan gaan 'n ander kunsmaatskappy toe net na 'n groter ou toe en hy sê vir hom luister, maar gee jou nog R1000 'n ton af. Tjoep, daar val hy hele ding plat. Hy koop groep plat. So ek dink dit daai is 'n ding wat ons nog dieper moet indelf is oor daai samewerking tussen boere en outfitters. Ek sê ek hoop daar's klomp bodyguards hier buite as ek uitstap of as hierdie program uitgesaai word, maar ek dink dit is nodig dat daai kom. En so ek sê ons het net nou weer gepraat oor die pryse van 'n veiling. Die veilingshuise moet ook besef, jy moet ook verantwoordelikheid aanvaar vir diere. Want baie ons raak ongelukkig, diere word op 'n veiling aangebied. Praat van die boumas waar die diere nou dood is en so. En daar's diere wat doodgaan binne 2 of 3 dae na aflewering. Dit gebeur, diere kry seer. Maar ek dink daai ou het uitgawes gehad. Hy het daai ding gaan koop. Niemand kan 'n 40.000 rand verlies vat op 'n goue gensokbul nie. Of 60 of wat ook al die prys mag wees nie. Ek dink ja, dis 'n moeilike ding om te wie is verantwoordelik. Die norm sê die op veilings, kan ek sê lewendige veilings, bouma veilings, die risiko gaan oor baie keer op die koper sodra die ding toegeslaan is. Maar hy het nie beheer oor hierdie 2 dae voor die bok by hom kom nie. Kry die ding kos, stres hy, is hy reg gaan behandel nie. Daai tipe so dis vir my ook 'n probleem. En so ek sê dis baie van die oproepe wat ek kry is oor dit, Franco, wat is die probleem? Hoekom? Ek het nou daai geld betaal. Die veilingshuis is half nie hulle hou die veiling, maar as iemand wat die boumas het, wat die veiling aanbied. So dis 'n moeilike ding. So ek sê dit is ek weet nie om dit te hanteer nie, ek weet nie, maar ek dink daar moet almal ding toe kom. Daar is nou wel, die ouens sê ja, maar jy kan versekering uitneem. Is dit nie moeite werd om 'n versekering uit te neem? Want die versekering vereis weer dat daai dier 'n tag in het of 'n microchip is, kan bewys word as hy wat dood is. Daai dier kry jy welke week of 2 weke later dood op jou grond. So dit gebeur. Maak nie saak of jy nou veilingshuise of van 'n bouma is of van 'n massavangs af of diere wat gedaar word en geskei word. Daar is verliese. Ons moet dit aanvaar. Maar ek dink dis een van die kan ek sê knelpunte in die ding is om daai situasie uit te sorteer. En dis weet, luister, hier stop my verantwoordelikheid, hier gaan jou verantwoordelikheid aan. Ek sê ook, en dit wat die internetveilings baie moeilik maak ook, waar die diere lewendig opvul. Die ou sien nie fisies die diere, hy sit by die huis. Hy sien 'n foto op die katalogus. Ek praat nie van diere wat op katalogus aangebied word of direk verkoop Welkom in daai nie. kondisie is wat Ja, 'n mooi foto Ja, is. dit is definitief die probleem. Nou staan daai dier, geen dier hou van om vasgekeer te word nie. As jy dit doen, kos dit jou eintlik meer. En ek dink die mense moet dit besef, om 'n dier op bouma te kry, moet hy gekalmeer word. Hy sukkel om te eet. Daar's klomp risiko's wat daarmee is. So 'n dier wat nou baie keer gebeur sê hy het hom gister ingesit en hy's nou môre dood. Dis diere. Hy hou nie van om in baie van ons Hulle diere, ja. Ja, en baie van ons is claustrofobiek of wat jy noem maar as jy in 'n kas toesluit gaan ek mal word. En ek dink diere reageer ook anders daarop. Hoe rustiger die atmosfeer is, hoe beter gaan hulle aanpas. Maar as daar heeltyd beweging in 'n bouma is, veroorsaak dit nog meer stres op daai diere. So ek dink dit is 'n belangrike punt wat ons moet kyk. Wie dra daai verlies? Gaan die boer die verlies dra wat hom soontoe gebring het of gaan die koper die verlies dra? Die koper het tog die moeite gedoen om soontoe te kom. En die ou die moeite gedoen om daar te kry. So een wil geld hê en een gee geld uit. So dit is 'n groot probleem. So ek dink baie mense dink en ek sien deesdae daar baie nuwe ouens wat veilings hou en goed aanbied en daai moet uitgesorteer word. Jy het nog steeds 'n verantwoordelikheid teenoor daai dier. En 'n ander ding wat ek baie oproepe gekry het. En ek wil dit graag uitklaar met die mense. Gaan oor vals. Nou ons het gepraat oor woordpryse bepaal. Ja. Daar's hoeveel mense wat gebeur sê Franco, die ouens sit en bied op hulle eie diere. Onthou die wet sê, as ek reg verstaan, jy mag bied tot onder jou reserveprys. Maar wat is 'n reserveprys? As jy my gaan voorgee sê ek maar ek wou R10,000 vir die rooibok gram gehad het, maar eintlik het jy gehoop is R5,000. So waar is dit? Ja. So die ouens moet nou daaroor gaan ek baie pak kry. My vriende gaan my baie pak gee. Maar ek dink dit gaan oor 'n etiese ding. Dit bepaal pryse. Dit help jy verkoop 'n ding op 10,000 of vir 'n bedrag en jy bel 2 ouens na die veiling en sê luister maar hierdie ewe skielik is hierdie koop gekanselleer nie. Jy kan nou die dier kry vir die prys nie. Ja. En ja, ek dink dit is Ja, 'n veiling skep tog vir jou vraag en aanbod op die punt en dit skep vir jou tog waar
die mark, eintlik die ware markwaarde van daai dier nou op die oomblik is, gegee die omstandighede in daai spesifieke veiling, en dit is 'n baie ideale markmeganisme om markpryse te bepaal. So om dit te manipuleer en dan kom veilingspryse nou deur en mense sit hierdie geweldige hoë pryse deur en dan is dit nie die ware weerspieëling van wat aangaan nie. Ek wil dit ook net sê, dit gebeur nie net in die wildsbedryf nie. Ja. Ek dink die beespryse of die skaap en beesveilings, alles word dit maar toegepas. So ek dink dit weer daar gaan jy my eie gesonde besigheidsbeginsels toepas in jou verstand, sê vir jou, nou betaal jy te veel, dan weet jy betaal te veel. Ek dink maar as ek sê, party mense het nou 'n produk nodig en daai uitskieter is nie regtig ons markprys en dis wat die voordeel is wat jy gee. Dit gee 'n gemiddelde prys vir die ouens, maar hy goed werd is. Maar tog, daai uitskieter prys het 'n invloed op die basisprys ook. So ek dink die ouens moet daarna gaan kyk dat dit moet open. Ons moet die bedryf moet vertrou kan word. Hy moet deursigtig en hy moet vertrou kan word. Jy moet weet, luister, ek betaal 'n markprys vir die goeder. En ek dink dit is die belangrikste. As jy gaan kyk hoe pryse verskil binne veilings. Daar's baie faktore, ons het al daaroor gepraat. Ligging en ek kyk hoe meer ouens begin nou koop nader aan hulle as gevolg van die vervoerkostes. By ons op hierdie stadium ouens wat my vervoer doen of my goeder ry begin ming, want jy moet die ouens begin akkommodeer op ander maniere, anders kry jy nie diere geskuif nie. So jy moet daai rolle begin speel en dit moet vir almal lekker wees nog steeds in die bedryf en hy moet nie voel hy word ingedoen nie. Uitgebuit en goed, en mag hopelik deur hierdie program of bietjie met hierdie goed oor te gesels, kan ons dalk so 'n bietjie hopelik die dialoog in die gang kry en hopelik oplossings vir dit kry. En meer deursigtigheid in die mark kry. Ek dink dis hoe mense mark groei. En hopelik kan 'n mens so iets regkry. Toen ek wil net sê regtig van my kant af ook, ons het 'n kans gevat met hierdie ding, maar dit wat ons al reg gekry het en die platform wat begin skep word, mense begin met mekaar praat. Ek dink daar's meer so mense wat 'n knelpunt sit of vra het oor die goeders. Maar hy het nog altyd gevoel hy staan alleen. En ek dink hierdie program, kontak ons praat daaroor. Ek dink hy besef, maar jy's nie die enigste een nie. Nee, verseker. En ek dink dit is die belangrikste. Laat daai vrae uitkom en ons maak dit deursigtig en almal weet wat gaan in die mark aan, positief of negatief. Ons het nou oor pryse gepraat, vleispryse. Dis goed dat ons weet, luister, kom ons kyk daarna, dis 'n mark. Ons het nog eers begin raak aan die byprodukte nie. Ek dink die horings en daai tipe goeders, daar's 'n legio mark vir dit. Maar dis iemand wat kuns agtergrond het. As ek 'n koedehoring vat en probeer om verf, dan lyk dit soos 'n hoekpal. Dit gaan nie werk nie. Maar ek dink daai markte moet ook begin ontgin word. Dis nog deel van die ekonomie wat nie benut word regtig op hierdie stadium nie. Franco, baie dankie. Dit was weer eens baie insiggewend geweest en ja, julle moet asseblief kontak as julle ook saam wil gesels of as julle wil hê ons moet dalk so 'n bietjie oor sekere punte gesels, bietjie meer dialoog in die gang kry en hopelik kan ons binnekort met die minister gesels en ons sommer dalk 'n paar van hierdie vrae vra. Kom ons hou duim vas dat ons binnekort by hom kyk. Kom baie dankie vir jou tyd, Franco. Ek waardeer, dankie. Baie dankie dat jy ingeskakel het. Skakel gerus weer in volgende week wanneer ons weer vir die nuutste nuus en pryse in die wildbedryf van Suid-Afrika bring.